Oorwinnaar, meer as oorwinnaars. Om met die mentaliteit of lewenshouding van 'n held te leef, beteken dat ons die lewe aanpak met moed, met veerkrag, met 'n groei-instelling. Dit beteken nie dat alles met maanskyn en rose, soos die vergelyking sê, verloop nie. Paulus noem sommer 'n paar goed in hoofstuk 8 van Romeine om te sê wat jou kan teister, swaar tye wat hy dan noem, soos tydens lyding, tydens benoudheid, vervolging, honger, naaktheid, gevaar. Hy noem selfs dat wapens teen jou gerig gaan wees. Maar dan noem hy een van die beroemdste verse nog in Romeine 8, Romeine 8 vers 37. Maar in al hierdie dinge is ons meer as oorwinnaars deur hom wat vir ons liefhet. Ek het baie jare gewonder hoekom sê hy ons is meer as oorwinnaars. Is oorwinnaar wees nie al klaar goed genoeg nie? Maar wanneer ons iemand of iets oorwin, dan het ons dit doodgemaak, ons het dit gekanselleer, dis verby, dis selfs vergete. Maar wanneer ons meer as oorwinnaars is, dan is daardie situasie in ons diens. Dan beteken dit ons gebruik daardie lyding, die benoudheid, die vervolging, die honger, naaktheid, gevaar, selfs die wapens wat teen ons gerig word. Ons gebruik daardie geleenthede as 'n platform waarvandaan ons kan opstyg. Deesdae sou kon sê opstyg na Mars of waarna toe ook al, om net aan te dui dis 'n platform vir transformasie. Al die negatiewe goed word daar gebruik as momente wat ons transformeer, en ons transformeer dit sodat dit op so 'n manier kan werk dat ander ook die krag van God in ons oor daardie situasie kan sien en die effek wat dit in ons lewens het as positief kan hanteer. Daarom kan ons sien wanneer iemand se geliefde byvoorbeeld vermoor word, dat hulle sowaar die moordenaar kan vergewe. Ja, die moordenaar dien nog steeds 'n juridiese straf uit, maar die liefde in Christus oorstyg dan die haat wat 'n mens normaalweg by so 'n persoon sou vind. As Paulus sê ons is meer as oorwinnaars deur Christus wat vir ons liefhet, beteken dit ek en jy het die potensiaal en die geleentheid om gewone menslike prestasie in 'n sekere sin te oortref. Jy kan jou swakheid en beperkings omhels en met moed ander kant dit uitstyg danksy Christus. Jy kan met wysheid jou emosies bestuur en reageer soos is toepaslik wanneer iemand deur Christus en in Christus tot meer in staat is. Jy kan oorwinnings vier, jy kan nuwe lewensgewende gewoontes aanleer en vier. Jy kan nuwe verhoudings vier omdat jy weet dis Christus se liefde wat jou help ja om meer as 'n oorwinnaar te wees. So wat ook al op jou mag wag vandag, die jaar verder, dra hierdie borsspeld in jou hart en jou gedagtes. Ek is meer as 'n oorwinnaar deur hom wat vir my liefhet. Leef geïnspireerd.